Een boerling en inwoner van Oudtshoorn het vanjaar by die gesogte iDesign Awards in Como, Italië, met die toekenning van beste ontwerper weggeloop. Dis nou tussen 9000 andere inskrywings. Woorde kan nie beskryf hoe merkwaardig sy skeppings is nie, en ons moes net gaan kyk. Verlang het die skeppende Chris Slabber in die moederstad gewoon, maar uiteindelik het die klein Karoo hom teruggeroep. Nou skep hy meesterstukke uit sy thuisatelier. Op een vroege ouderdom het ek maar altijd nog gedoodle, you know, prentjies geteken. Maar dit was een bad hier, toe ek stand het 4 was, het 12 jaar oud. Toe is ek saam met my ouders op een, ons het elke juni vakanties na my weer toegegaan. Toe een nacht het ons al by Itosha Pan. En ek het so sketchpad by my gehad en so gesit in die dieren so al beginne doodle, you know, so'n bykie teken. En you know, dit is die eerste keer wat ek so'n live onderwerp voor my. En toe daar soos begin mense achter my staan so nou en dan, en mense sê, like, oh, dis oulik of wat ek al, maar daar het ek al besef dat ek kan teken en ek kan mense oortuig om my werk te hou op daai manier. Ek het begin met juweliersontwerp, ja, toe het ek bykie weggebreek daarvan en bykie gaan navorsing doen en toe het ek maar net weer teruggegaan na grafiese ontwerp. En ek dink hier in my tweede jaar, toe begin ek nou eindelijk soos bykie meer technieke achterkom en wat het eindelijk kan wees. Dit is nie net logo's ontwerp. Jy kan een heeltemal gespecialiseerde richting ingaan. Jy werk nou as een vryskut kunstenaar. Vertel my bykie, hoe het jou loopbaan tot nou toe gefloreer, want het het definitief. Maar as ek nou met praat waar ek begin het, is ek was in 2008 geretrench van my werk af as gevolg van die recessie. En toe, as gevolg van die hele, ek maar bykie gepanik oor die werkloosheid, en toe het ek een music show gaan kyk by Kirstenbosch Gardens, en in een vriendin raak geloop daar wat saam my geswat het, en sy werk toe by tydskrif in Kaapstad, en sê toe vir my, maar daar is een onderhoud beskikbaar vir een uitlegkunstenaar. En ek gaan doen die onderhoud, en die creative director van die company sê toe vir my, ek moet jy eerlijk waar wees, jy uitleg is jy baie goed, maar ons mal oor die illustraties. Stel sy belangstel om die illustraties vir ons kolomme te doen. Dit is eindelijk wat ek wil doen. En toe daartoe gaan al bykie van een spaak af. En ek denk dier dit ergens moes ek iemand sy aandag getrek het. Van daardoor het ek meer begin mense ontmoet en mense het my beginne meer commission vir werk vir hulle te doen. Verduidelik vir my net een bykie jou proces, jou werk waarmee jy eindelijk bezig is. Ek denk ek is meer bekend vir wat hulle sal noem fotografie en fotomanipulatie. So dier fotomanipulatie kan ek fotografie vat en het heeltemal iets anders te maak wat my verbeelding my toelaat. Van die groot ondernemers vir wie hy al mediaveldtogte ontwerp het, sluit in Mercedes-Benz, Huffington Post, Coca-Cola en Volkswagen. Die skeppings waarvoor hy die gesogte toekenning gewen het, was egter Doom. Dit was een opdrag gewees wat my gegee was dier advertentiemaatskappy in Johannesburg, TVWI. Sê, like, ons het die kliënt beloof, dat ons gaan vir hulle insekte gee. Maar dit moet lyk soos insekte wat kom uit hulle omgeving, waar hulle bly, en die kos wat hulle eet. En ons is nou bezig hier so met die, wat ons in Afrikaans om die vis moet. So hulle is maar altyd in die donker spaties achter ijskaste en hierdie benne. En toe gaan ek maar net na afvalbouwmateriaal plek in die dorp. En een sak vol plumbingpijpe gekoop, teruggekom, begin, wat ons sê, pas en draai, I suppose. Ja. En dan van daar af, kyk jy maar of die vorms vir jou begin een sin maak. En dan begin jy maar met bysit wat jy dink extra kort, om jy dink bykie meer leven te gee. Bykie meer grond op die achtergrond gooi, so dat het bykie veiler lyk, soos die omgevings en soan. Ek sal sê op die einde van die dag, dit is 80% van die project is hier so gedoen. Ek hou ervan om my werk daai handgemaakte gevoel nog te gee as een finale product. Ek denk dit gee op die einde van die dag vir die project een verskrikkelijke unieke karakter. Nadat ek die fotografie gedoen het, dan sal ek my nou op die rekenaar bring en in Photoshop gooi en dan sal ek nou begin hier en daar manipuleer dat die miskien die sterte een beetje nauwer gaan. Van hy moet nou obviously die vismoot sy vorm na aap. En dit is waar die manipulatie deel in kom. Jy kan redder waar alles beheer. Nou, dit is nie die eerste keer dat jy ingeskryf het van die competitie nie. Maar toe jy nou wen, jy was toch verbaas geweest. Die eerste keer dat ek ingeskryf het was 2014. En toe was ek ook gelukkig daai keer om platinum te wen. Maar na hierdie jaar toe kry ek weer die kans om platinum toekenning te kry. Maar wat toe gebeur het toe ons in Italië is, toe ons nou in die
operahuise daar, so met die hele gala toekenning. Toe ek op die verhoog klim, en ek is bezig om my toespraak te doen, toe stak die beoordelaar aan met die certificaat vir die ontwerper van die jaar 2018. En dit was, ek is die enigste een toe van 9000 inskrywings wat die toekenning kry. En maar ek is nou nog so al een bietjie, soos hulle in Engels sal sê, bietjie dumbstruck. Ja. Want daar is mense daar wat goed is ontwerp, wat ene wat mense se lewens kan verander en die wêreld selfs kan verander. En hier kom ek en ek maak 'n paar goggas uit ou kos en plumbingpype en hulle gee vir my daai toekenning. So dit is nog steeds vir my 'n bietjie vreemd, maar ek bly vir elke persoon en ek is dankbaar vir elke persoon wat geglo het in my en my die kans gegee het. In terme van temas en wat deur die res van jou werk loop, is daar iets spesifieks of is dit dan kommissie verbonde? My fotografie is baie meer eksperimentering. So ek hou daarvan om verf in 'n tank water te gooi en die wolke af te neem en 'n gesig te gaan soek daarin en daarin te bou. Of in 'n ballon vol poeierverf te gooi en dit stikkend te steek met 'n naald en die ontploffing te vang. Ek het van kleins af nog hierdie verbeelding gehad. En ek was baie keer kantoor toe gestuur vir dagdroom in die klas. En ek doen dit tot nou nog. Ja, ek dink ek het daai gawe van ek kan net so afswitch. Ek dink my verbeelding is baie organies en daai sin is dit kom by die fotografie. So ek hou daarvan om natuur te meng met die tegnologie. Twee weekliks op Woensdae en Vrydae gaan Braai Chris saam met sy ouers wat ook steeds op Oudtshoorn woon. Hoe was Chris as kind gewees en op skool? Hy was, ek wil nie sê teruggetrokken nie, maar hy was altyd meer een eenkant kind. Alhoewel hy het sy maats gehad waar hy mee gespeel het. Maar as dit in die speelery gaan, as jy maar weer kyk, is Chris eenkant met sy eie speelgoed. En die kunstigheid, wat dit al vroeg ja, uitgekom? Ja, nee, baie vroeg, baie vroeg. Hy het nêrens gegaan sonder hy kunstboekie en die potlode. Ek sien ook baie in sy werk is die natuur. So hy wil ja. Werk met die natuur. Dit kom ook dat van kleintyd af. Van ja, kleintyd ja. Af. Is hy nou weer trips? Is hy nou weer? Ja, moet diere ook uit 'n klein harkie sit by diere. Ons ry na Reyns uit hier die woestyn, dan stop ons nou vir 'n koffie of iets. As ek my kom kry, as ons wil ry, dan staan hy met 'n arm vol klippe wat hy opgetel het. En die moet in die kar in. Dit gaan huis toe. Ja, ek sit met die helfte van Namibie in my agterplaas. As vryskut ontwerper het jy basies die keus om enige plek te bly waar jy wil. Maar wat het jou genoop om weer terug te trek na jou tuiste dorp? Daar's 'n sekere tipe van energie wat ek hier gekry het en wat ek nooit in die stad meer gekry het. Ek het dit gehad toe ek nog 'n jong student was, maar ek dink dit het al begin wegdryf. En ek dink toe ek hierna toe begin terugkom met 'n bietjie meer en 'n bietjie meer na my, soos hulle in Engels sal sê, na jou roots toe. Dat het iets reg gevoel daarin. Watter rol sal jy sê speel jou ouers in jou kinds? My ma is baie kreatief met haar hande. En ek dink ek het definitief dit wel gekry, die kreatiwiteit, die sin, die ding van om te gaan soek hier vir inspirasie. En my pa is baie ek dink ek het definitief my konseptuele kant van my pa gekry, want my pa is goed met planne maak. En ook ek moet dit altyd vir mense noem, die ondersteuning wat ek van hulle ontvang het van 'n jong ouderdom af. Ja, toe hulle het maar gesien, hulle kan maar maak wat hulle wil, maar ergens gaan daar kuns in my lewe wees. En het altyd seker gemaak dat hulle gee my die regte geleenthede, maar ook seker gemaak dat ek gebruik daai geleenthede. Dit verg 'n besonderse brein om die beeldskone in die alledaagse te kan raak sien. 'n Kunswerk uit 'n insek, 'n insek uit vullis of enige van die wonderskeppinge uit Chris Slabbers se hand. Ons kan nie wag om te sien wat hy volgende uitdruk en waar die wêreld hom verder neem nie.